Goeiedag julle, welkom hier by Farm Spice. Goed, ons is so rukkie terug het ons gekeer hier by Soenveld in Caledon area en ons is weer hier. Hulle het so nou kans gehad om met hulle nuwe Axion 870 te werk. Ons hoor 'n bietjie by Willem hoe hy die trekker ervaar tot nou toe. Willem, gaan dit goed? Dankie meneer. Nee, ons kan nie klaar nie. Nee, goed. Man, yes, so. Laatste ons die trekker gesien, het hy nie so gelykie, nee? Nee, ek moet sê, ons het 'n bietjie modifikasies gedoen, om 'n bietjie gespuis vir ons spoorverkeer. en ek moet sê, dat die help nogals eindelijk goed vir die baarlok, omdat die rye so breed is, hy trap op die rye nie, so dat help ook eindelijk nog baie vir dit. Ja, want ek wil net gauw hier so'n bietjie terugstap en vir mense wees, hierdie is, as ek reg is 40 voet rye wat julle gesny, nee? Yes, 40 voet kuilvoer rye, ja. En dit is ongelooflik baie materiaal wat hierdie trekker dan nou moet deur die baler sit en sovoort, of die baler eintlik deur homself moet sit. Sê gou, jy het nou al 'n rukkie nog kans gehad om met jou, dis jou trekker, nê? Ja. Jy het nou so 'n rukkie kans gehad om met jou trekker te werk. Hoe voel dit, wat is jou gevoel van die trekker, hoe werk hy? Man, my grootste gevoel is die gemak hoe hy ry met die symmetric gearbox en die cap en al soort op die suspensies en die vooras suspensies, so die rygerief is baie lekker, dit moet ek sê, en ons gaan nou gesels binne van hoe lekker die controls en goed werk, as jy met al jou hydraulics en alles moet werk, so ek is baie happy so ver. Ja, yeah, dit is goed, nee. Sê gou vir my, die trekker, julle het jy op die oomblik die voorgewigte nie, dis ek nie nou nodig om met julle baler. Nee, kyk my, die baler is hom nie te zwaar, so ek het maar vir eerst die voorgewigte afgehaal, ek moet nou nie onnodig gewig rondrein, net vir baler. Ek wil net gauw hierdie spuiser, wat julle opgesit het, wees, dis een ongelooflike groot spuiser wat julle opgesit het. En hierdie spuiser, hulle het geen effect rarig op die Franse suspension en sulke goed. Man, nie reg, hulle het so bykie geargumenteer oor, maar ja, nie rechtig so ver wat ons geondervind het, en ons het al, dis nie derde trekker wat is so'n spuis, eindelijk die vierde een, en so ver het ons nog geen reg probleme gehad, jy moet nou net die 5 ton op sy neusloop sit, dat gaan nou nie slim wees, maar dis ek om ek sê, as ek een baler sleep, haal ek die gewigte af, ek wil nou nie onnodig gewig voorop, en nie, so vir die oomblik werk het goed. En ek sien nou soms op jou trekker, julle hardloop ook die John Deere se Green Star systeem. Hoe is die integrasie tussen dit en Klaas? Man, ons het nog glad nie met Klaas in gewerkie, maar die Green Star met die Klaas werk baie goed op die oomblik, ons moet die Agra GPS in. Yes, die Agra GPS. Hoe werk die Agra GPS? Baie goed, dit werk goed. Hy is myself as in die John Deere, ek kan nie verskil sien nie, hy vat die partij keer bykie langer om op te start, maar ek meen, dit is misschien nie probleem nie, maar hy is 100% akkuraat, die ATK loop mooi, so ons nog nie probleme gehad. Dit is baie goed om te hoor. Koste persoon is om die trekker. As ons nou kyk hier achter, wil ek ook net vir die mense wees, kyk hoe slim is julle het somme hier nie binnenkant tussen die wiele julle ander was kannetjie gesit met die grease pomp, en hierdie trekker hier achter het julle ook wind opgesit. Yes, ons het ook wind opgesit vir ons wil graag die Amazon spuit moet omsleep, en hy het windbreke op, en van ons waans het ook windbreke op, so ja, vir die doel wat ons doen met die trekker, denk ek, is dit maar een goeie optie om net windbreke op te hee, vir al met die skynses so goed hier by ons, so ja. Nou, hoeveel hektar kuil vroeg in julle verjaar doen? 1000 hektar, ja. 1000 hektar, met hierdie baler. Ja, maar ek gaan hopelijk morgen Big Pack achter hom maak, so ja, hy staan op die dorp, so ek is nogals opgewonde om te sien wat hy maak met die Big Pack, so ek denk, daar gaat hy om bezig hou, ja. Ek denk, daar gaan hy om lekker bezig hou, maar ek bedoel, as die mense 1000 hektar kuilvoerbale maak, dan maak die Big Pack enig al sin. Een groot verskil, want die probleem is hier met die skyns, is die ronde baler werk baie goed, maar die helfte van die goede rol weg. As jy het, jy moet het vat so baie tyd om die bal recht neer te sit, anders rol het weg. So, een Big Pack gaan nie definitief dubbel die capaciteit kan loop as met die ronde baler. En jylle het al die toerusting? Ja, ons het die toerusting om op te laai en toe te rap, hy pas in ons rapper, so, ja, ek denk het gaan goed weg. Dit is goed. Kost hulle my nie trekker, kyk ons een bietjie, lyk jy in die binnenkant. Okay. Right, dit is inklim.
Dus de eerste keer dat ik nou in jouw trekker inklim. Dat is mooi hier binnen, hè? Ja, ons het maar die premium cab optie gevat, omdat ons zelf werk met hulle en ja, ons hou maar van om ons goed op te pas, so ek denk dat dan krijg je my genot uit dit uit, omdat die hele dag in die cab sit met die leer seats en goed so. Ja, wees dan so dat ek kan volmaak. Ek moet sê, dit werk baie lekker, ja. Dit is waar, nee. En, hoor, ek wil gewoon even stilstaan by hierdie cyberskerm. Dit is nou die Klaas' nuwe cyberskerm wat hy nou in het. Yes, dat is niet sê in, ja. Dis is ongelooflik, ek as hy sommer plek vir jou telefoon ook. Ja. Dis nogals mooi, en hoe vind jy die operateer, weet jy, die operaties op die cyberskerm, is dit makkelijk? Baie makkelijk, ek moet sê, is een redelike verbetering teenoor die ouwers, omdat alles is, een touchscreen, so is makkelijk om jou funksies uit te kom, jy kan vinnige fast key funksie opzet en ja, het werk baie makkelijk as jy gee jou refs wil stel, dus fysisch 2 knoppies wat jy druk en dan sit dan verander jy hom makkelijk. Ja, wat lekker is van hierdie skerms, as jy iets wil stel en jy sien dit op jou skerm en jy druk daar, dan ga jy na die funksie toe waar jy dit kan stel. As jy prankie sien en jy sien dat jy soos jy die transmissie gaan jou op en dan kan jy sit echo mode, power mode, so alles is, dit is eindelijk baie user friendly as ek het so kan sê, ja. En hierdie, ek vir goed staan, sal hier by jou radkas, dit is misal hierdie control lever, yes. Wat noem hulle om nou weer? Dit is die C-Matic control lever. Die C-Matic control lever van Klaas, ja. Hy lyk nog ons, as een mens om die eerste keer sien, hy lyk hier nog ons snaaks, maar as hy nou moet om werk hier baie lekker. Kijk, hy sit lekker hoogte en hy is lekker in die vorm van jou hand, so jy kan net so werk die hele tijd. Ek het nou my baler als hy hydrauliks en goed so my hier opgesit, so as ek nou my pick-up wil oplig, en as my hand altyd hier, lig ek my pick-up op, af, en my klap op en toe, so die funksies werk lekker, ek moet sê. Omdat al die hydrauliks is, jy hoef nou nie altyd jou hand af te haal. Ja, yes. Nou kom ons draai so draai, en dan kyk ons wat hy maak. Wat hy maak. Maar 1000 hectare kan jy voor bale te maak. En dis jy alleen in hierdie trekker, nee. Ek haak jy maar bykie gat vol, want ons begin maar soms vroeg. En dan probeer ons maar saans tot 10 uur, 11 uur toe maar baal, tot die groepen gaan hakken, net om balen te kry, omdat dit moes om maar so lang vat, die hele proces, maar anders gaan ons halfpad van ons soos en maak ons kou voor dit, wat wil ons heen? Nee, dit wil jy nie heen nie. Jesse, wacht, ek wil nou net eerst hier, ek moet nou die camera stop en omdraai, net vir mense te wees waar ons nou gaan afraai. Ek weet nie of een mens dit op een camera kan vastvang nie. Maar ons gaan nou hier so by een plek af. Ek voel amper van my ons rui ergens by een berg af of by een kraans af. Ek moet sê, dit is ook wat lekker is van die trekkers en die behaler en alles wat gespuis is. Jy gaan nooit met die stress dat ek ook opval of so. Ja nie, dit is baie waar. Maar ek dink, as die behaler nie gespuis was, by baie van die terreine hier by ons wat so skyns is, gaan dit definitief opval. Maar ek sien wat jy doen is, jy reverse skyns in die skynste en dan gooi jy jou baal uit. Ja. Om dan nou te verseker dat hierdie baal nie hier bult afrol nie, en geloof in my, ek dink as hy hier bult afrol, hallo, haal ons om ander kant in struis by, as hy hier spoed gevang het. Nee, dit is maar wat gebeur, want toe ons aan die kant op gebaal het, dis die kant skyns, het maak so ook weer op baal uit, gewoon die ding wil rol, so dit maak het nogal als bykie challenging. Ek sien jou baie tyk van dit nou, en my arm mag daar draai en my baal draai. Dit vat ongelooflik baie tyd, nee. En om te dink dat jy het nou nog een trekker gehad wat jy nog ratte moes verander het. Ja, ek sal jou sê, as jy amakker moet stop en een klats intrap en door al die ratte gaan, net om agtertoe te gaan. Nee, ek het so ekie gesit het, so die hoofrede al kom ek baal, ek hou nie eindelijk van baal nie, maar soms vol van die trekker, ek kan net hier om uitklim, hy bly lekker en alles werk lekker en dis eindelijk net op plezier, so ja, ons het al met ander trekkers ook gebaal,
want die deur al die ratte en klats moet ingaan. En einde van die dag is dit so'n gat vol klats aan getrap. Mense kan nie dit dink nie. Die mense het nou gemaak dat die klats se ligter trap, maar jy raak nog steeds gat vol om die klats te trap. Die ding sit ek net, as jy met bal vol is, ek kyk om terug, ek flik die lever en dan gooi ek my bal uit. Jy hoef nooit jou voete of voete gebruik vir briektrap, klats trap nie. Jy sê gaan net, jy werk als maar die acht, so... Weet jy gewoon net wie van my jou controls, wat se funksies gebruik jy alles op jou lever? Ek toch stel dat ek die F7 is vir pick-up op en pick-up af en die F1 en F2 is my klap op en toe. En dis basis dat. En jy stel hulle maar natuurlijk, jy kan die funksies... Kan ek als jy so stel, ja. Die F1, die F staan vir functions en regels, yes. En jy kan enige function op die knoppen sit, ja. Enige function op die knoppen, enige ek daar die kop achter kan jy op enige function sit, van 1 tot 10 kan jy dit sit, ja. So ons reverse nou op die oomblik, ek wil net wys hoeveel minimum effort jy het om van die reverse af voor en toe te gaan. Jy kan ook sien, jy gebruik glad die briekie. Jy sit net jou funksie lever in die voor en toe posisie, ja, en dan gaan jy. En ek hou my vangel net in tot my klap sak en ek moet na gaan. Ek gebruik baie die cruise control op, dit werk baie lekker. Ek druk net die knoppie. Ja. Dan gaan hy op die spoed wat ek omgeset het. Dit is die geel toppie, so gelijk is. Ja, dit is die oranje knoppie, ja. Oranje toppie. As ek nou my spoed, hier sou ek nou my verskillende spoed gestel, so my range, 1 is 5.5, en dan video 6.5 en 8. So as ek hom nou, hy is nou op range 1, op 5.5, so as ek sien die rij raak bykie dinner, dan druk ek basis net die knoppie en dan gaat hy vinniger op baan opstel. Ah, oké, ja. So jy hoef nou hier te druk, en te wonder is jy in die rechte spoed. En jou rechte spoed te soek nie, jy is allemaal op, jy is allemaal klaar gepreset daar. Jy is allemaal klaar gepreset daar op, ja. So, nou ek jy nou sien is op 6.5 en hy sal nog probeer aan daar so altyd. En dan sien ek ook in my rij aan, ek het een druk en druk ek met die knopje en gaan nou automatisch aan 5.5. Ja, bring hom weer af. So dit werk baie lekker. Selle as jy moet omspuit of as jy moet vangkaas sleep gebruik jou baie cruise control as jy langs die stropper is. Ja. En jy wil die spoed hou van die stropper en weet jy precies dit is 4 km per uur of wat. Yes. En ek neem aan, daar is jou skinkbord waar jy nou die middagkos pak as jy wil eet. Ja, ek het daarom so gemodify dat jy gelijk is. Dit is maar lekker as jy als die kant is, jy voorn is die kant, jy controls jou, as jy moet eet, als is die kant, so moet ek maar my soe bak nie besin, so dit help. Die pak kost, jy kan inpak daar, so. Ja. Moet sê, as jy baal, ek ken nie, hy is tyd vir eet nie, maar we maak het al bykie makkelijk. Ek kan sien, dit is makkelijk om vinnig voor en toe te gaan. Terwijl ek my klap toe maak, druk ek net hier my hand voor en toe en daar pas ek die spoed aan. So, dit is even handig. Hoor is al, maar Rem, ek wil net vir jou sê, dit is baie indrukwekkend. Ek bedoel net nie die machine wat jy gebruik nie, maar jylle operasie. Ek wil vir jou sê, sterkte met die rest, hoeveel hectare het jy nou nog oor? Ek het dan nog so 600 oor. So jy is al geen half pad nie. Nee. Sterkte met die 600 hectare wat oorblij, en dan nou die oesseizoen wat mis nou om die draai is, nie. Die grane lyk goed, grane lyk mooi. Ja, so kan dit van al die keer reen, dit sal goed wees, ja. Laatste jylle was, toe was het nat, toe bent jy, het gevoel van die reen nie, en nou soek jy weer. En nou soek jy weer, bieke reen net om my laatste korreltjies vol te stoot. Sterkte daarmee nie, het was lekker gewees om jy by jylle te kuier. Ok jylle, dit was dan vir Herm Schoenveld, die so van Caledon. Was lekker gewees om met hulle te gesels oor die trekker en al die funksionaliteite wat die trekker het. Dis dan eers al die van Farm Swyse af. Lekker dag verder, tot ziens.